Broers en susters, ons kateksasie Psalm vanoggend is Psalm 1, spesifiek Psalm 1 vers 4 moes ons kinders leer. Psalm 1 vers 4 sê, God ken die pad waarop sy volk moet gaan. Hy het geweet waarheen hy gaan met sy verbondsvolk wat hy uit Egipte uitgelei. God ken die pad reeds wat jy as verbondskind moet stap. Jesus Christus het die pad reeds vir ons gestap. Die Psalm sê ook dat die Here sy oog oor ons hou terwyl ons stap. Ons leer dit ook in Psalm 32 vers 8, ek wil jou onderrig en jou leer, al gaan dit die weg wat jy moet gaan, ek wil jou raad gee en my oog sal op jou wees. Psalm 1 vers 4 praat ook van 'n ander pad, die pad van die sondaars, hulle wat die Here verwerp. Hulle pad daal af en hulle loop op 'n donker afgrond af. Kom ons sing daar Psalm 1 vers 1 en vers 4, hartlik saam. Welsalig hy wat op die spoor nie gaan en dan God ken die pad waarop sy volk moet gaan. Vers 1 en 4, Psalm 1. Psalm oor ons lieflike ewige koning.
Susters ons welkom vanoggend vir Dominee Gustaf met sy hele gevolg hier vanoggend, almal wat ook hierby is. En ja, ons is saam met hulle bly oor die geleentheid wat daar vanoggend is om 'n klein kind aan die genade van die Here en sy verbondsgenade vas te bind deur die seël van die doop. Ons is baie dankbaar daarvoor. Ons bid die ook seën van die Here toe op die verkondiging van die woord. Kom ons word stil voor die Here. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het, die Here wat trou bly tot in ewigheid, die Here wat nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Amen. Liefdes, genade vir julle en vrede, van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eerstgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Sing tot sy lof, Psalm 33. Psalm 33, die eerste 2 verse, sing vrolik. Hef die stem na bowe. Regverdiges verhef die Heer. Pas oprechtes God te lowe. En uit te jubel tot sy eer. Die eerste 2 verse van Psalm 33 en daarna bely ons geloof saam. The
Saam met die kerk van alle eeue bely elkeen van ons nou soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dood en opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Ons is nou in die teenwoordigheid van die Almagtige God en ons luister na sy heilige standaard, soos hy dit vir ons afgekondig het deur sy knegt Moses in Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God. Die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun, of jou dogter, of jou diensknegt, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. En op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. En dan die 5de gebod. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Die 6de gebod, jy mag nie doodslaan nie. Die 7de gebod, jy mag nie egbreek. Die 8ste gebod, jy mag nie steel nie. Die 9de gebod, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek. Dan die 10de gebod, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is. En antwoord die Here se wet, sing ons die 3de en die 4de verse van Psalm 33. Hy min die reg in alle dinge, want enkel waar en reg is hy. Voor hom Skepper, Here van die see en mere, van al wat leef, van al wat is en leef, moet die verste strande volke en al die lande skrifverslae leef. Dit is die 3de en die 4de verse van Psalm 33 en daarna bid ons saam.
Onse Hemelse Vader, die woorde van U Seun Jesus Christus se psalms loop soos water oor ons dorstige siele en ons word ryklik gevoed. Ryklik gevoed op hierdie Sabbatdag, 'n dag wat U in ons lewens toegevoeg het, onverdiende genade. U wat die lewende God is, U wat die God is wat alles wat leef gemaak het, elke dag wat in ons lewe toegevoeg word, geskenk het, vir ons die asem gegee het wat ons aan die gang hou, en vir ons die middele gegee het om U te ken, die oë, die hart, die verstand, die ore. Ons aanbid U vir die almag, en ons aanbid U vir die heiligheid, en ons aanbid U vir die heerlikheid waarin U leef en wat U uitstraal. En ons het vrymoedigheid, Hemelse Vader, vandag om in die huis te kom, om ons voor die voete van die Here Jesus Christus neer te sit, en dat sy profete vir ons leermeester sal wees, vir ons die hemelse dinge sal bedien. Ons dank U vir daardie vreugde en ons loof en prys sy heilige naam, omdat hy dit ook in sy wonderlike barmhartigheid aan ons geskenk het, ons nie in die duister gelaat het nie. Ons dank U dat ons die werking van die Heilige Gees in ons lewens het, want sonder hom beteken ore niks, beteken oë niks, beteken die bediening van hierdie heilige sakrament niks, is dit net nog 'n familiegeleentheid, net nog 'n kerklike ritueel. En daarom dank ons U vir die werking van die Heilige Gees, wat vir ons sê dat dit wat ons hier sien en wat ons hier hoor is die waarheid, en dat dit betrekking het op elkeen van ons. Genadige God, die Hemelse Vader, en ons het groot vrymoedigheid in die huis, om te vra dat hierdie woord uitgedra sal word, tot die uithoeke van die aarde, totdat elkeen van U uitverkore kinders dit gehoor het en tot geloof gekom het, en hulle self voor U heilige troon neergewerp het in aanbidding, en ons Here Jesus Christus al sy broers en al sy susters by hom sal hê, soos hy beloof het. Ons bid dat U sal wees met die woordverkondiging, Hemelse Vader, met die vele aanslae wat daar is teen die kerk, met die vervolginge wat daar is, met predikers wat beskroomd geraak het om U heilige waarheid te verkondig, in 'n wêreld wat vyandig is, bid ons dat U manne moed sal gee, die oortuiging sal gee, dat U Gees kragtig, onstuitbaar, die werk sal doen waarvoor hy gekom het. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Voordat ons die prediking begin, sing ons Psalm 33, die 5de en die 6de vers. Psalm 33, die Heer se woord is skepingsmagtig, wat lewe uit die doodgebied. Hy spreek, dit staan daar lewenskragtig, hy roep net, en dit het geskied. Wat lewe uit die dood
Ons hou aan die gedeelte in die profesie van Jesaja wat begin in Jesaja 42, die 18de vers tot en met die 43ste hoofstuk, die 7de vers. Hoe weet ons dat hierdie gedeelte eenheid vorm, is dat hy begin met die doof, blinde volk in vers 18 van hoofstuk 42 en hy eindig met die doof, blinde volk in die 7de vers van hoofstuk 43. Die volk is in ballingskap en die Here se profeet spreek hulle toe. Hoor julle dowes en kyk julle blindes om te kan sien. Wie is blind buite my knegg en doof soos my boodskapper wat ek stuur? Wie is blind soos die vertroude vriend en blind soos die knegg van die Here? Jy het wel baie dinge gesien, maar daar het geen ag op gegee nie. Die ore oop gehad, maar jy hoor nie. Dit het die Here behaag ter wille van sy geregtigheid om die onderwysing groot en heerlik te maak. En tog is dit 'n beroofde en 'n geplunderde volk. Hulle is almal gebonde in kerkers, verborge in gevangenis. Hulle het 'n buit geword sonder dat iemand red. Plundering sonder dat iemand sê, gee terug. Wie onder julle luister na hierdie dinge? Wie merk op? Hoor dit vir die toekoms? Wie het Jakob oorgegee as 'n plundering en Israel aan die berowers? Is dit nie die Here teen wie ons gesondig het nie? En hulle wou in sy weë nie wandel nie, net na sy wet nie geluister nie. Daarom het hy oor hulle uitgestort die gloed van sy toorn en die geweld van oorlog. En dit het rondom aan die brand, en dit het hulle rondom aan die brand gesteek, maar hulle het dit nie bemerk nie. En dit het hulle gebrand, maar hulle het dit nie ter harte geneem nie. Maar nou, so sê die Here, jou skepper o Jakob en jou vormeerder o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. As jy deur die water gaan, is ek by jou. En deur die rivier, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie. En die vlam sal jou nie brand nie. Want ek is die Here, jou God, die Heilige van Israel, jou heiland. Ek het Egipte gegee as losprys vir jou, Kus en Seba in jou plek. Omdat jy koslik is in my oë, hoog geag is, en ek jou lief het. Daarom gee ek mense in jou plek en volke vir jou lewe. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Ek sal jou geslag van die ooste af aanbring en jou versamel van die weste af. Ek sal sê aan die noorde gee en aan die suide hou nie terug nie. Bring my seuns van ver en my dogters van die einde van die aarde af. En elkeen wat na my naam genoem is en wat ek geskaap het tot my eer, wat ek geformeer, wat ek ook gemaak het. Bring uit die volk wat blind is en tog oë het en doof is wat ore het. Dit is die woord van die Here en ons lees tot sover daaruit. Ons teksvers is die eerste vers van hoofstuk 43, maar nou, so sê die Here, jou skepper o Jakob en jou vormeerder o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. Geliefdes, almal van ons ken seker een of ander wiegeliedjie al van ons kindertyd af. Sagte moederswoorde vol vertroosting. Slaap harte diefie. My liefling is jy. Moeder jaag al die goggatjies heen, daar waar jy slaap, geen kommer of weer. Sagte moederswoorde vol vertroosting, om 'n onstuimige kindergemoed tot bedaring te bring,
woorde wat ons weet eintlik nie waar is nie. En hoe groter en hoe ouer jy word, besef jy al hoe meer dat dit nog nooit waar was nie. Moeder kan nie al die goggatjies wegjaag nie. En hoeveel van ons is daar wat sonder kommer of wee gaan slaap? Nou is daar diegene wat ons skrifgedeelte met so 'n wiegelietjie vergelyk het. Wees nie bevrees nie. Ek is by jou. En die rivier, hulle sal jou nie oorstroom nie. En as jy deur die vuur gaan, sal jy jou nie sproei nie. En die vlam sal jou nie brand nie. So vertroostend op die oor af. So bemoedigend. Maar kan dit werklik waar wees? Rym dit met die werklikheid? Maar nou, so sê die Here, jou skepper o Jakob en jou formeerder o Israel, wees nie bevrees nie, want ek jou verlos, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Sien hierdie Here, dinge soos dit werklik is? So kan ons vra. Weet hy regtig wat aangaan, wat besig is om te gebeur met sy volk? In Jesaja 40 sê die volk dit in soveel woorde. Daar lees ons, die volk sê, my weg is vir die Here verborge. My reg gaan by my God verby. Die Here het nie 'n idee wat ellende ons in is. Dit gaan swaar. Dinge is moeilik. Die volk is in ballingskap. Hulle is uit die beloofde land geruk en daar langs die walle van die Tigris en die Eufraatrivier neergeplak. Tussen vreemde volke, met vreemde tale en afgode op 'n skaal. Op 'n skaal wat jy jouself nie kan indink. Ja, en as hulle maar aan die tempel dink aan die tempel daar in Jerusalem. Daar waar hulle oor geslagte heen die ware God aanbid het. En die skynsel van sy vriendelike aangesig beleef het. As hulle nou daaraan dink en hulle sien net vlamme en hulle sien die verwoesting en hulle sien die mure wat tuimel. Dit gaan nie so goed nie. By die riviere van Babel, daar het ons gesit en ook geween as ons aan Sion dink, dis die woorde van Psalm 137. Weet die Here regtig wat met ons vandag in hierdie land aangaan? Hier waar ons in binnelandse ballingskap leef. Daar word genoeg daaroor gepraat, ek gaan nie daarop uitwy nie, as jy buite op die kerkplein kom na 'n Sondagoggenddiens, dan hoor jy dit, Sondag na Sondag. Dis so erg, dat daar baie mense, selfs kerkmense is wat sê, dis beter om nie kinders te hê onder sulke omstandighede nie. My weg is vir die Here verborge. My reg gaan by my God verby. Die Here weet nie wat aangaan nie. Ons dien 'n doofblinde Here. Nee, sê die Here se profeet aan die begin van ons skrifgedeelte. Dis die volk wat doof en blind is. Trouwens, daar's geen ander volk wat so doof en so blind is as hulle nie. Wie is so blind soos die Here se knegt en so doof soos sy boodskappe? Wie is so blind en doof soos hulle wat so baie dinge gesien het, maar nie daarop ag gegee het nie? Wie is so doof soos hulle wat baie dinge gehoor het en glad nie geluister het? En die Here se onderwysing was groot en heerlik. Die verlossing uit Egipte land was groot en heerlik. Die wetgewing op Sinaï was groot en heerlik. Groot en heerlik was die intog in die beloofde land. Groot en heerlik was koning Dawid se oorwinnings. Groot en heerlik was die tempel. Groot en heerlik was al die profesieë. Onder watter ander nasies is sulke dinge ooit verkondig? Groot en heerlik was die Here se onderwysing nou vandag hier.
groot en heerlik. In die laaste dae is sy gees uitgestort op alle vlees. Deur die Vader en Seun gestuur is die Heilige Gees se onderwysing groot en heerliker as wat dit ooit was. Hy sal die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Hy sal ons oortuig van verlossing en die ewige lewe. Groot en heerlik is die verkondiging van sy naam van hierdie kansel, soos van alle ander kansels in hierdie grote wêreld. Groot en heerlik is die bediening van sy heilige sakrament aan een verbondskindjie vandag. En tog is dit 'n beroofde en 'n geplunderde volk. Hulle is gebonde in kerkers, verborge in gevangenisse. Hulle het 'n buit geword sonder dat iemand red, 'n plundering sonder dat iemand sê gee terug. Nou is dit tog belangrik dat ons moet verstaan dat dit nie noodwendig so sleg met die volk in ballingskap gegaan het nie. Trouwens toe die Jode die geleentheid gekry het om terug te keer, het die meeste daarteen besluit. Het was maar 'n klein groepie wat die heropbou van Jerusalem aangepak het. Die ander was besig om goed te leef, goed geld te maak in Babylon. Materieel het die Here hulle miskien gegee wat hulle gevra het. Maar in die woorde van Psalm 106 het hy 'n Maarte in hulle siel gestuur. Ken u ook daardie Maarte in die siel? Jy weet, broers en susters, dat jou siel so maar kan word dat jy glad nie meer kan sien nie. Dat jy glad nie meer kan hoor nie. En nou word ons verder deur die magte van die duisternis beroof en geplunder, gebind en gekerker deur die Satan se kettinge, gebind deur sy mankverhoudings. Jy weet hoeveel van u nou al vir jare lank 'n mankverhouding soos 'n stuk ketting agter u aansleep. Miskien is jy vasgebind aan skamlike hartstogte. Miskien is jy tussen ander mense, maar jy verkeer in eensame opsluiting, waar jy in selfbeheptheid dalk net jouself raak sien, dag vir dag in die spieël net jou eie weerkaatsing sien. Miskien staan jy vasgebind in die kettingtoue van Babylon se kettingwinkels, vol van haar afgoderry, haar nietighede. Miskien staan jy ook daar in jou groen en goud tronk uniform met 'n springbok embleem op. Dis die Satan se kettinge. Maar wie is dit wat Jakob oorgegee het as 'n plundering? Is dit nie die Here teen wie ons gesondig het nie? Is dit nie Here teen wie ons swaar en menigvuldig gesondig het nie? En nog steeds sondig, nie geliefdes, klipkoppig sondig. Oor die geëelte harte, die skille op die oë, die verstopte potdowe ore. Maar nou, so sê die Here, jou skepper, oor Jakob, en jou formeerder oor Israel. Wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. Maar nou kom daar 'n wending, so onverwags nie. Dit het hier nie ook opgeval. Maar nou, onbegryplik, ongelooflik. 'n wending wat volkome deur God geïnisieer word. Israel het deur die ballingskap in 'n situasie beland, 'n situasie waar hulle nie eers meer die vrymoedigheid gehad het om te bid nie. Hulle het nie meer lus gehad om vir herstel te bid nie. Al wat oorgebly het, is verwyte. My weg is vir die Here verborge. My reg gaan by my God verby. Die wending kom van God alleen, en dit kan net van hom afkom. Ons sien dit in die keuse van die woorde wat die Here beskryf, want hy is die skepper en die formeerder.
Die Hebreëse woord bara dui op iemand wat iets uit niks skep. Bara, om uit niks te skep nie. Dis net van toepassing op die almagtige God, die skepper van die hemel en die aarde. Hy het nog nooit, net hy het nog ooit iets uit niks gemaak nie. Maar nou gaan hy weer skep. Hy onderneem 'n nuwe skepping met die sondige Jakob. Niks minder as 'n nuwe skepping met die doofblinde Israel. Uit niks. Uit niks, want daar is niks. Niks waarmee begin kan word. Geen verdienste om op voor te bou. Daar is nog meer wat verbaas in hierdie wending. Want dit gaan gepaard met 'n onvoorwaardelike liefde. Moenie vrees nie. Ek het jou verlos. Ek is jou losser. Ek het jou losgekoop. Ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. Al gaan nie deur water, al gaan nie deur verdrukking of benoudheid of vervolging of honger of naaktheid of gevaar of swaard, al gaan nie deur vuur, geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordige of toekomende dinge, geen hoogte of diepte of enige ander skepsel sal jou kan skei van die liefde van God nie. Dis nie 'n wiegeliedjie nie. Dis nie 'n storie vir die slaap nie. Dis die Here van die leerskare wat praat. Moenie vrees nie. En niks gebeur buite die almagtige God nie. Niks geskied buite die skepende God se mag nie. Niks sal sonder sy wil geskied nie. Hy het jou by jou naam geroep. En ons weet dat hulle wat wie God lief het, alles ten goeie meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Hy sal die kinders van Egipte prys gee, die kinders van Kus en Seba, maar die kinders van Israel nooit. En hy roep sy kinders by die naam. Hy roep Abraham uit Ur. Hy roep Moses in die woestyn. Hy roep Martha by haar naam. Hy haal die verlore sondaar Saggeus op sy naam uit die boom uit. Vanuit die noorde, die ooste, die suide en die weste, van oral oor versamel hy sy kinders. Hy sal sê aan die noorde, gee, en aan die suide, hou nie terug nie, bring my seuns van ver af en my dogters van die eindes van die aarde af. Geliefdes, ons sien hierdie belofte in vervulling gaan. Eeue later sien ons dit in vervulling gaan daar op 'n dag in Jerusalem, op 'n dag toe die Heilige Gees uitgestort is. En tale van baie volke, van oral oorgehoor is, volke van die eindes van die aarde af. En die apostel Petrus op daardie dag die blinde en die dowe toehoorders begin toespreek het, begin preek het, en die Heilige Gees hulle harte sag gemaak het. En hulle het gehoor, en hulle het toegevra, wat moet ons doen? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle, en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus, want die belofte kom julle toe, en julle kinders wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom sal roep. En van toe af, van oral oor versamel hy sy kinders, van die eindes van die aarde af. Elkeen wat na sy naam genoem is, soos ons vanoggend hier met die sakrament van die heilige doop weer 'n kindjie na sy naam sal noem. Kindjie sal doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, in die naam van die getroue verbondsgod, hy wat altyd getrou bly. Dis hy wat altyd sy deel van die verbond hou, wat homself met volke en met geslagte bemoei,
en in daai geslagte met elkeen afsonderlik, met die kleinste kind bemoeienis maak, selfs met die mees hulpelose baba bemoeienis maak, met elkeen wat na sy naam genoem is, wat hy geskaap het tot sy eer. Hoekom doen hy dit? Hoekom sal hy dit doen, geliefdes? Want dit wat tot God se eer geskaap is, dit wat tot God se eer uitverkies is, dit sal die almagtige God nooit afstaan. Om my ontwil sal ek dit doen, en ek sal my eer aan geen ander gee nie, so lees ons in Jesaja 48. En daarom, die onverwagte wending in ons skrifgedeelte, daarom die onverwagte wending daardie, maar nou, daarom God se heerlike, verlossende, genadige, maar nou, blye evangelie woorde. Ons kan ons nie meer doof en blind daarvoor wees nie. U weet, hy het sy onderwysing groot en heerlik gemaak, daar op die heuwels van Golgotha, daar op die heuwels van Galilea, en toe op die heuwel van Golgotha, het hy sy onderwysing vir ons groot en heerlik gemaak. Ons kan dit mos nie miskyk nie. Ons kan ons onmoontlik daarvoor doof hou. Maar nou sondaar mens, maar nou sondaar volk, kyk hoe lief het ek julle. Uiteindelik het ek soveel meer as Egipte en kusprys gegee. Uiteindelik het ek my eie geliefde seun, in wie ek welbehaag het, uiteindelik het ek hom prys gegee. Sodat, omdat jy verbondsvolk, en jy verbondskind, omdat jy na my naam genoem is, koslik is in my oë, omdat jy hoog geag is. Maar nou, kindertjies, wat in sonde ontvang en gebore is, julle wat onder die toren van God is, in die naam van die Vader, rig hy ewige genade verbond met jou op. In die naam van die Seun word jy regverdig voor hom gereken. In die naam van die Heilige Gees word jy daarvan verseker. Amen. Ons gaan nou voort om die sakrament, die formulier vir die sakrament vir die bediening van die Heilige Doop om u voor te hou. Die hoofsaak van die leer van die Heilige Doop word in hierdie 3 punte saamgevat. Ten eerste, ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore. Daarom is ons onder die toren van God, sodat ons nie in die ryk van God kan inkom nie, tensy ons opnuut gebore word. En daarom word aan ons geleer deur die indompeling in die besprenkeling met die water. Daardeur word die onreinheid van ons siele vir ons aangewys, sodat ons vermaan word om 'n afkeer aan onsself te hê en om onsself voor God te verootmoedig en om ons reinigheid en ons saligheid buite onsself te soek. En tweede, die Heilige Doop betuig en verseël aan ons die afwassing van die sondes deur Jesus Christus. En daarom word ons gedoop in die naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Want as ons in die naam van die Vader gedoop word, dan betuig en verseël die Vader aan ons dat hy 'n ewige genade verbond met ons oprig. Dat hy ons tot sy kinders en erfgename aanneem. En dat hy ons daarom met alle goeie dinge wil versorg, alle kwaad van ons wil afweer, of tot ons bes wil beskik. En as ons in die naam van die Seun gedoop word, dan verseël die Seun aan ons, dat hy ons in sy bloed so van al ons sondes was,
Daarmee lyf hy ons in sy dood en in sy opstanding in. En so word ons van ons sondes bevry en regverdig voor God gereken. Net so ook as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, dan verseker die Heilige Gees ons deur hierdie heilige sakrament dat hy in ons wil woon. Dat hy ons tot lidmate van Christus wil heilig, deur ons tot eiendom te maak wat ons in Christus het, naamlik die afwassing van ons sondes en die daaglikse vernuwing van ons lewe, totdat ons eindelik onder die gemeente van die uitverkorenes in die ewige lewe vlekkeloos gestel sal word. En derde, omdat alle verbonde uit 2 dele bestaan, word ons ook deur die doop vermaan en verplig tot 'n nuwe gehoorsaamheid. Ons moet naamlik deur die enige God, Vader, Seun en Heilige Gees aanhang, vertrou, lief hê, en met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand, met al ons kragte, met ons van die wêreld afsien, ons ou natuur doodmaak en 'n godvrugtige lewe lei. As ons soms uit swakheid en sondes val, het ons nie aan die genade van God twyfel of in die sondes bly lê nie. Die doop is immers 'n seël en 'n ontwyfelbare getuienis dat ons 'n ewige verbond met God het. En hoewel ons kinders hierdie dinge nie verstaan nie, mag hulle nogtans nie daarom van die doop uitgesluit word. Want sonder dat hulle dit weet, het hulle immers aan die verdoemenis in Adam deel, en so ook, sonder dat hulle dit weet, word hulle weer in Christus tot genade aangeneem. En so spreek God ook tot Abraham, die vader van al die gelowiges, en daarom ook tot ons en ons kinders, en sê, ek sal 'n verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou, in hulle geslagte as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. En dit betuig Petrus ook met die woorde, maar die belofte kom julle toe, en julle kinders, en almal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom sal roep. En daarom het God vroeër beveel dat hulle besny moet word. Dit was die seël van die verbond en van die geregtigheid van die geloof, en so het Christus hulle ook omhels, die hande opgelê en geseën. Omdat die doop nou in die plek van die besnydenis gekom het, moet die kinders as erfgename van die ryk van God en van sy verbond gedoop word. Die ouers op hulle beurt is verplig om hulle kinders terwyl hulle opgroei hieromtrent breedvoeriger te onderrig, om hierdie heilige instelling van God tot sy eer en tot sy troos en tot opbouing van die gemeente uit te voer. Laat ons nou sy heilige naam aanroep. O almagtige ewige God, jy het volgens die streng oordeel die ongelowige en onboetvaardige wêreld met die sonvloed gestraf. U het terselfdertyd die gelowige Noag met sy gesin, 8 mense, deur die groot barmhartigheid gered en bewaar. U het die verharde Farao met al sy manne in die Rooi See laat verdrink, en u het die volk Israel op droë grond daardeur gelei, waardeur die doop afgebeeld is. Ons bid u, kragtens u grondelose barmhartigheid, dat u hierdie kind van u genadiglik wil aansien, en dat u haar deur die Heilige Gees in u Seun Jesus Christus wil inlyf, sodat sy met hom in sy dood begrawe mag word, en dat sy met hom in 'n nuwe lewe mag opstaan. Dat sy, terwyl sy hom daagliks navolg, haar kruis blymoedig dra. Dat sy hom aanhang met 'n opregte geloof, 'n vaste hoop en 'n vurige liefde, sodat sy hierdie lewe wat tog niks anders as 'n voortdurende sterwe is nie, deur u getroos mag verlaat.
dat sy op die laaste dag sonder verskrikking voor die regterstoel van Christus die Seun verskyn. Dit bid ons deur hom, ons Here Jesus Christus, die Seun, wat saam met U en die Heilige Gees een enige God leef en regeer tot in ewigheid. Amen. Ons vra nou die doopouers om na vore te kom en op die volgende vrae te antwoord. Geliefdes in die Here Jesus Christus, het gehoor dat die doop 'n instelling van God is. Om aan ons en ons kinders sy verbond te beseël. Daarom moet ons dit vir hierdie doel nie uit gewoonte of by gelowigheid gebruik nie. Dat dit openbaar kan word dat dit julle gesindheid is met julle familie. Julle kan op hierdie vraag opreg antwoord. Ten eerste, hoewel ons en ons kinders in sonde ontvang en gebore is, en daarom aan allerhande ellende, ja aan die verdoemenis self onderworpe is, bely U nogtans dat hulle in Christus geheilig is, en dat hulle daarom as lidmate van sy gemeente gedoop behoort te wees. Ten tweede, bely hulle dat die leer wat in die Ou en die Nuwe Testament en in die artikels van die Christelike geloof vervat is, en in die Christelike kerk hier geleer word, dat dit die ware en die volkome leer van saligheid is. En derde, beloof julle, neem julle voor, om hierdie kind, van wie julle die vader en die moeder is, wanneer sy dit kan verstaan, in genoemde leer, na julle vermoë te onderrig, en te laat onderrig. Andries en Mandy, wat is hier op julle antwoord? Sal nou voortgaan om die sakrament van die doop aan hierdie kind te bedien. Salomie, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Ons vra vir ouderling Magiel om oorhandiging van 'n Bybel te doen. Dan ons die doopouers in hierdie verbondskindjie die seënbede van Psalm 134, die 4de vers toesing. See your Lord.
Ons sing nou saam Psalm 33, die 7de en die 8ste vers. Psalm 33, die 7de en die 8ste vers, en daarna bid ons saam. Almagtige God, barmhartige Vader, ons dank en ons loof U dat U ons en ons kinders deur die bloed van U geliefde Seun Jesus Christus al ons sondes vergewe. Ons dank U dat U ons deur die Heilige Gees tot lidmate van die enige gebore Seun aangeneem het. En daardeur is ons ook tot U kinders aangeneem. Dit het U vanoggend hier met die heilige doop weer aan ons getoon en dit beseël ook aan die kindjie en bekragtig. En nou bid ons ook deur hom, U geliefde Seun, dat U hierdie kind altyd met die Heilige Gees wil regeer, dat sy Christelik en godvrugtig opgevoed mag word, dat sy in die Here Jesus Christus mag groei en toeneem, sodat sy in die vaderlike goedheid en barmhartigheid, wat U aan haar en ons almal bewys het, kan bely, en sodat sy in alle geregtigheid onder ons enigste leraar, ons enigste koning en hoëpriester Jesus Christus kan lewe, en moedig teen die sonde, die duiwel en sy hele ryk kan stry en oorwin, en daardeur U en U Seun Jesus Christus en ook die Heilige Gees, die enige ware God, ewig te loof en te prys. En daar waar ons in die midde van ons ballingskap is, Hemelse Vader, bid ons vir die troos wat net van U af kan kom, vir die bemoediging wat ons vanoggend in die woord gehoor het, dat dit waar sal wees. Dat dit waar sal wees, ook te midde van die vele beproewinge wat ons as gelowiges op die oomblik ervaar, ook in hierdie gemeente. Ons bid, Hemelse Vader, vir diegene wat deur finansiële omstandighede beproef word.
Ons bid dat U sal wees met diegene wat dit moeilik vind om te leef in 'n land met soveel wetteloosheid, en soveel misdaad en geweld elke dag. Ons bid dat U met diegene sal wees wat deur ouderdom en eensaamheid beproef word, dikwels al vergeet is. Genadige God. En dan verneem ons van soveel siekte, soveel pla, soveel kwellinge wat ons liggame betref. En ons wil elkeen van daardie mense aan U opdra. Mag dit vir hulle geleentheid wees dat daardie beproewing hulle nader aan U sal bring. Ons bid Hemelse Vader dat U met die herderspaar van hierdie gemeente sal wees in hulle besonderse omstandighede. En ons vra dat U, as dit U wil is, oral oor lewe sal gee. Lewe wat ook sal uitloop op die lof en die prys van U heilige naam, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Daar is nou geleentheid vir die offergawes om opgeneem te word. Ons sluit af om die laaste 3 verse van Psalm 33 te sing. En God, die God wat ons beveilig, voel nou ons hart opnuut verblyk en op sy naam ons saglik heilig vertrou ons tot in ewigheid. Dit is die 9de, die 10de en die 11de verse
van Psalm 33. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen. Ek dink die afkondiging sal nou volg. Ek vra net voor Dominee Pieter die afkondigings gee dat die Smit en Opperman families asseblief net voor die kerkgebou by mekaar sal kom vir 'n fotootjie. Baie dankie. Broeders en susters, dan met die volgende afkondigings namens die kerkraad, die lief en leedsake gemeente, ons het 'n hele lys daarvan. En 1 Korintiërs 12 vers 26 sê as een lid lei al die lede saam. Ek wil u bemoedig, die nommers word voorsien in die kontak, om regtig diegene by te staan, ook al is dit net deur 'n boodskap en jy hoef nie iemand persoonlik te ken nie, om 'n boodskap te stuur nie, dit word deur mense baie waardeer. Dit gaan nie goed met broeder Isak Greef nie, hy is nou bedleiend by die huis, word versorg en ons dink aan hom en Suster Helene, ook met die beproewing waardeur hulle gaan. Dit gaan effens beter met oom Larry, waaroor ons baie bly is, nie wat die lyf aan betref nie, hy is steeds bedleiend, maar wat die gemoed betref, is daar definitief 'n beterskap by oom Larry. En ons dink aan hom in ons gebede en ook Jan
en Althea met die versorging. Tannie Vicky Venter is ontslaan na 'n knievervanging operasie. Sy is baie sterk en ons is dankbaar saam met haar. En ons bid haar ook spoedige herstel toe. Suster Karina se ouers, gemeente is haar pa is ontslaan in die week en hy is tuis hier by ons. Hy sal môre weer dokter toe gaan, maar dit gaan al beter met hom. En haar ma is nog in die hospitaal, sy sal lank daar moet wees in die intensiewe eenheid. Die nier wat sy ontvang het, loop, die bloed vloei baie mooi daar weer en ook die water, maar die nier wil nie sy werk verrig op hierdie stadium nie. So daar is behandelings wat sy ondergaan wat die nier kan help. En ons wil u as gemeente baie bedank vir u bystand en ondersteuning. My skoonpa het toe ek in die bus nog ry hiernatoe, toe lei my foon en hy sê, ek moet asseblief sê vir die gemeente, ook van sy kant af. Hy voel toon of hy 'n lidmaat van hierdie gemeente is uit al die ondersteuning wat hulle ervaar. Baie dankie daarvoor gemeente, ons waardeer dit uit die diepte van ons hart en ons waardeer ook die kos wat vir ons gebring word. Suster Nakkie Snyman is ontslaan en sy is vanoggend hier. Tannie Nakkie moet BV in Maart 'n galblaas operasie ondergaan. Sy is op pynmedikasie. Ons wens haar baie sterkte toe. En dan Suster Nakkie se dogter, Janie Hickman, se keiser is vir donderdag geskeduleer. En ons dink ook aan Hannes en Janie, en besonder ook met die geleentheid, geboorte van hulle kleintjie. Dan gemeente Suster Annemarie de Plooy het 'n voetoperasie ondergaan. Sy is tuis en ons wens haar sterkte toe met die herstel. Corneille van Rooyen moes hulle 'n 50 stuk uit sy maag verwyder, maar sy ma sê dit gaan goed met hom en hy herstel baie mooi. Tannie Betty Potgieter was verlang nou in die intensiewe eenheid met haar maag, dus na komplikasies met haar operasie. Sy is reeds baie oud, maar sy is ontslaan en sterk nog aan by Hermon. Ons dink aan haar. Dan ook broeder Dani Maree. Hy is in die intensiewe eenheid, dit gaan glad nie goed met hom nie. Hy is vir baie van ons ook 'n bekende. Hy woon in Hermon. Dan gemeente, broeder Kobus Kok, ouderling Kobus, hy gaan DV môre in vir behandeling in Wilgers Hospitaal. Hy sal waarskynlik vir die hele week in die hospitaal wees. En dit is vir behandeling in verband met ook 'n lamheid in sy been, waar hulle die senuweepunte kan behandel en ons wens hom ook sterkte toe. Selfde asem Suster Kitty word die 13de geopereer vir 'n knievervanging operasie. So ons wens julle ook sterkte toe, Kobus en Kitty. Broeders en susters, dan is dit ook met leedwese dat ons vanoggend dink aan broeder Johan en Suster Chantel de Plooy. Ons het vanoggend die voorreg gehad om 'n verbondskindjie te doop en hulle het die hartseer nuus gekry die week dat hulle 'n ongebore babatjie dat hulle hom verloor het of haar, en ons dink ook aan julle. Gemeente, die res van die afkondigings, dan die Santi Malang vir jaar môre, Suster Mona Haasbroek, in die week Ronel Janse van Rensburg, Susan Rousseau, Karin Erasmus, Marita Kreer, Lia Smit en Louise Pretorius. En ons wil al hierdie lidmate 'n hartelike woord van gelukwensing toewens. Dan wat die nuwe intrekkers aanbetref, hier sal die haken Flip van Merwe wees, hier voor die preekstoel, hier by die doopgrond. Dalk hulle gaan foto's neem, so jy kan dalk hom net daar kry in die bank daarvoor. Ek sien hier is gesigte, nuwe gesigte vandag. Jy kan gerus met broeder Flip kom praat. Dan gemeente is dit broodjies aand vanaand. Ons herinner die susters daaraan, bring asseblief ook 'n paar broodjies saam dat ons na die diens kan saam kuier. Dan gemeente, ons vra geduld vir die afkondigings. Hier's nou vanoggend baie. Ons wil graag net bekend maak van ons jeug se staptoer.
Dis 26 tot 28 Maart, soos op die kalender aangedui. Skryf asseblief julle name op die lys, moenie uitstel nie, die lys is hier in die vierkant opgesit. Ons stap Kaapse Hoop naby Nelspruit, en daar is ook geleentheid vir volwassenes wat hulle name wil opskryf. So ons gaan voorkeur gee vir kinders, dis vir die hoërskooljeug, maar as daar ook volwassenes is, dis altyd baie hulp as jy dalk voel jy wil saamstap. Kom stap asseblief saam, want die gemeente se kinders is soet, maar die ekstra hulp word gewaardeer as jy ekstra volwassenes is. Skryf asseblief op, maar veral dan die hoërskooljeug, moenie die geleentheid misloop nie. Gemeente, daar is vanaand 'n belangrike vergadering na die diens in die konsistorie, en dis in verband met ons gemeente se 60-jarige fees. Ons is vanjaar 60 jaar oor die genade van die Here oud. En die vorm van die fees gaan saam met 100-dag val. Die 100-dag komitee en die feeskomitee is nou bymekaar gegooi om een groot redingskomitee te vorm. Maar ons wil die uitgooi om te kom bywoon vanaand, as jy dalk wil deel hê daarvan. Deel hê aan die reëlings. Dit gaan die vorm aanneem van 'n naweek. Die Vrydag aand word daar dinge beplan. Die Saterdag gaan hier 'n groot geleentheid hier op die kerkterrein wees, en DV dan die Sondag, die nagmaal. Broeder Jaap de Plooi neem vir ons leiding daarmee. Hy het gesê ek moet meer sê, maar hy weet baie meer as ek. Ek hoop ek het genoeg gesê. Maar ons wil die uitnooi enige lidmaat wat deelneem daaraan woon vanaand na die diens, die vergadering by. Dan gemeente wil die susters net vir ons iets sê oor hulle groot suster saamtrek. Ons gemeente saam met Pretoria Noord reël die suster saamtrek van die streekse node van Pretoria. 'n Baie groot geleentheid, en ons wil vir Karina net kans gee om daaroor te praat. Net ek iets anders vergeet. Lyk nie so. Alright. Ek kan julle waarborg, ek gaan nie so lank praat soos wat Piet preek nie, maar ek kan julle nie waarborg dat dit so goed gaan wees soos ek preek nie. So, die suster saamtrek vind plaas op 7 Maart hierdie jaar 2020. Dit is baie opgewonde dat ons saam met Pretoria Noord die saamtrek aanbied. Nou, ek het altyd gedink suster saamtrekke is vir ou mense, en die ou tannies woon dit by, en dan sien hulle weer mekaar, tot ek een gaan bywoon het, en gesien het, maar dit is eintlik 'n baie lekker geleentheid. En Vrydag het ek iemand raakgeloop, daar by die skool toe ek vir Adrie aflaai van Kandelaar gemeente, en hulle het ons laas jaar dit saam met Ooswoord gereël. En toe sê sy vir my, Karina, ek het nooit saamtrekke toe gegaan nie, tot ek moes gaan waar ons het reël, en nou gaan ek elke jaar een bywoon. So, vir die van julle wat gedink het is vir ou tannies, ons jonges gaan ook die saamtrek bywoon, en ek wil regtig die gemeente se susters aanmoedig, om dit te kom bywoon, om regtig te kom. Ons kan nou nie die ding reël, en dan is ons so goed verteenwoordig daar nie. Ons moet voor die 10de ons name opgee, en julle kan julle name, daar's 'n lys om op te skryf in die saal, en die betaling kan by Althea geskied, en of julle kan vir een van die bestuurslede laat weet, vir Debbie of Karina laat weet wie wil kom. Dan, dit kos eintlik R150 per persoon vir die saamtrek, maar ons gemeente betaal net R100 per persoon. En as jy regtig nie daarvoor begroot het hierdie maand nie, of voel dat jy dit nie kan bybring nie, praat asseblief. Wat gebeur het, ons het fondse ingesamel, en ons het soveel skenkings gekry, ons het die saal amper verniet gekry, dat ons geld oor het, en ons het besluit as ons susters wat dit nie kan bekostig nie, help om saamtrek te kom. So moenie skaam wees nie, kom sê asseblief, ons wil eerder hê die mense moet gaan. Dan is ongeveer, ons maak reg vir 750 vrouens, so dis 'n klomp doppertjies by mekaar, en so, ons is opgewonde, net hier sien. Ons is op soek na gasvrouens. Nou, gasvrouens klink verskriklik, grand en baie harde werk en moeite, maar dit is nie so erg nie. Wat eintlik gebeur, ons het besluit om ook so 'n bietjie kostes te bespaar, gaan ons nie al die breekgoed inhuur nie. Ons gaan eerder gebruik maak van mense wat het en van ons kerksin, maar daarvoor het ons mense nodig wat vir ons kom help tafel dek. So as jy 'n gasvrou is, beteken dit eintlik net, jy gaan Vrydag die tafel kom dek. As jy nie genoeg wit borde het en mes en vurk het nie, gaan ons vir jou reël. Die kerk het, ons het onder mekaar 'n klop, so jy gaan kom tafel dek. Jy hoef nie die blomme te doen of niks nie, alles is klaar gedoen, die tafel is gereed. Eintlik sit jy net borde en mes en vurk neer op die tafel en glase, en eintlik, hierso is die vangspit, so eintlik jy moet gaan was na die tyd. Dis eintlik waar 'n gasvrou gaan. Dis eintlik waar dit gaan. So dis nie sulke
groot werk nie en as jy so oulike man soos ek dan sal hy dit vir jou was. Of in die masjien bak. So ons sal ten minste 5 tafels dit verskrik waardeer. Dan, nee, jy kan 1 vat, 2, 3, 4, hoeveel tafels jy ook al voor kan sien, daar sit ongeveer 10 mense aan 'n tafel. As jy meer wil weet oor hierdie gasvry storie, praat met Karina. Karina se een om na toe te gaan. Dan, broeders. Dit is my altyd so lekker as ek by Suster Saamtrek kom en ek sien die gemeente se broeders daar. So jy is nie amptelik genooi nie, dis 'n Suster Saamtrek, maar dit sal verskriklik lekker wees as jy ook daar is. En ons het hier en daar 'n man nodig om te help met 'n swaar tafel of dit of dat. So jy kan kom oorwys die dag, maar ook die Vrydag van 10:00 af word daar tafels gedek en rondgeskuif en afgevee en sulke tipe goed. Praat ook met Karina as jy wonder oor iets. Dan dankie vir al die insamelings, die breingeld, die lappies, die alles wat julle gedoen het op dusver. Ons waardeer dit regtig baie. Dit is ook daai goed wat gemaak het dat ons fondse het om die saamtrek te kan reël. Die saamtrek het ons hierdie jaar besluit. Dit is nie 'n grand affære waar ons wil wys hoe oulik is ons nie. Glad nie. Ons wil die mense wys wat gaan hier aan in Pretoria Noord. Dit is waarom die saal net die ander kant is in Pretoria Noord. En dit is waarom ons ook so 'n bietjie helpende hand gee vir ons die saal, gratis, ons betaal net vir die krag, en ons gaan ook dan vir hulle, een van hulle projekte, gaan ons ook goed insaal op die saamtrek, so dit is 'n gemeenskapsding, dit is die saamtrek. En dan ons kort nog beskuit, nee, dis al wat is nog, en CP's, maar kyk asseblief in die kontak, ons gaan beskuit gee saam met koffie, die mense wat lekker beskuit kan bak, asseblief ons kort nog 'n paar. En dan Saskia Meyer is ons spreker, sy is by baie van julle bekend. So, ons sien verskriklik uit na die Suster Saamtrek, maar meer nog na die koffie en tee nou na die diens. Dankie. Karina. Broeders en susters, daar net ons het volgende Saterdag ons gemeente toerusting. En dit gaan oor gasvryheid. Van 9:00 af tot 12:00. Jy sal sien die programmetjie is in die kontak. Dit is gefokus op kerkraadslede en wijksusters. Ons wil graag die gemeente uitnooi vir al verjaarse tema wat oor gasvryheid gaan. Is nie net gerig op die kerkraad en wijksusters nie. So ons wil die hartlik uitnooi daarna. Dus het gaan in die vorm van 2 sessies wees en ons vertrou op dat dit opbouend vir die gemeente gaan wees. So ons het baie dankie vir die koestaf, vir die woordbediening vanoggend. Ons waardeer dit en ons is opgebou ook daarin. En dan herinner ons hier nou aan die koffie en tee wat ons saam met Andries en Mandy en familie. Ek het gesê van die broodjies aan, wat ons nou in die kerk sal doen. Dankie.